Hallo Willem, hier is een voorbeeld, klein fotoekie hier so. Soos op hom klik, dan sal jy bo sien, is sy adres. Ons gaan hom right klik, copy, en as jy dan onder, ek gaan sommer hier so reply with quote, maar as jy hom edit ook, dat jy kan kom waar jy gaan skryf hom, dan as jy hom wil groot laat verskyn, dan gebruik ons die code, Haki, IMG Haki, en dan paste ons die wat ons nou net gekopie het, dan maak ons om toe hakkie, /img, maak jy hakkie toe. En as jy hom dan post, dan sal hy groot verskyn. Laat weet my as jy regkom. Dankie.